Goeiedag. Hierdie is 'n video vir die verduideliking van hoe 'n 3-syfer getal deur 'n 1-syfer getal gedeel kan word. Dis maar een van die tegnieke. Die probleem vra: deel 375 deur 8. In ander woorde, hoeveel keer gaan 8 in 375 in? Die eerste ding wat ons gaan doen, is ons gaan 'n hulplys maak van moontlike getalle wat ons gaan nodig het om hierdie probleem op te los. Hier het ons nou ons hulplys. We gaan boom, 10 x 8 is 80, 20 x 8 is 160. Onthou, dit is nog in graad 4, so die kinders is nog nie heeltemal vertroud met hulle tafels nie. As ek in sy tafels ken, hardloop hy deur hierdie ding soos, dit sal ons vir hom soetkoek wees. Maar, ons moet maar hierdie goed neerskryf, dit is baie harde werk in die begin en baie skryfwerk, en soos die kinders sterker word, kan hy al minder en minder in hierdie hulplys skryf. Want hy vat meer beheer oor die som. Nou in die begin sal ons maar hierby bly. Ek sê weer, 10 x 8 wat 80 is, 20 x 8 wat 160 is. Hierdie moes baie geoefen gewees het in die afgelope 2 jaar. En veral hierdie jaar, hierdie kind beheer het oor 30 x 8 is 240, 40 x 8 is 340. Mens hou aan hiermee tot jy by 'n getal kom wat groter is as die getal waarmee ons wil werk. Goed, dan weet ons dat die antwoord van hierdie som moet onder 50 x 8 wees. Want hier staan 50 x 8 is 400, ons het nie heeltemal 400 hierbo nie, so dat dan kan ons stop met die veelvoude met die 10 te maal. Nou vat ek maar net die getalle, enkel getalle wat ek met 8 wil maal, en ek vat hierso 5 x 8, ek gebruik homma altyd, want hy is die helfte van 10 x 8, as die kind dan nie sy tafels goed ken nie, dan word het 40. Dan vat ons 2 x 8, ek ken redelik die verdubbeling, wat dan 16 is, dan verdubbel ek dit weer, dan 4 x 8 is 32, dit moet jy maar gaan kyk by die tafelvideo wat ons gemaak het, dit wys hoe pas dit in mekaar, dan verdubbel ek weer die 4 x 8 na 8 x 8, wat 64 is dubbel daai getal, en dan begin ek weer voor, 3 x 8, wat my moeilike getalletjie is 24, verdubbel ek hom na 6 x 8 toe, is 48, en dan 7 x 8, jy sal sien ek het die dubbelsterretjie hier gesit, dit is maar deel van die kindse mondering word, 7 x 8 is maar moeilike tafel, ek dink is die een wat ons kan sê wat die moeilikste is van al die tafels, so hom kent is hy reg, niks met die som nou verder te doen nie. Nou gaan ons met die fysische berekening van die deelsom begin. Ons vra nou die vraag, hoeveel keer sal 8 in 375 ingaan? Ons gaan hier naartoe, ons soek daar, kan ons sien, 40 x 8 is net onder die getal, so ek gaan met die getal begin, dan skryf ek het neer. Ek skryf neer, 40 x 8 is 320, dan vat ek die 320 en ek minus het van die 375 af, dat ek mens net 1 kan doen. Nou minus ons, as ek gesê het, die 320 van die 375 af, om te sien hoeveel van die getal het ons nog nie gebruik nie. En dit is dan 55. Dan kyk ek hoeveel keer kan 8 in die 55 en gaan ek hier af na die kleiner getalle toe, en dan kyk hier rond, ek sien, ja, daar is 48. Hy is net kleiner as 55, so 6 x 8 kan my dan, so weer keer 8 hier nog kan ingaan. Dan skryf ek, 6 x 8 is 48, dan minus ek hier die 48 van die 55 af, om te sien hoeveel van hom oorgebly het. Dit is dan 7. Dit beteken hier, as ons trek ons hierdie getalletjie te klein af, dan is die getal wat hier oorbly dan nog 8's in, en dan kan ons maar net aangaan en dan nog 8's aftrek en die som net verder doen. Dit is nie 'n doodsaak nie. Maar op die oomblik het hier nou 7 oorgebly, daar is nie nog 8's wat hier kan ingaan nie, en dan gaan ons net inskryf die finale antwoord neer. Goed, nou sê ons het, ons het 40 keer 8 gebruik, toe 6 keer 8, saam is het 46 maal 8, gaf my dan 368 gee, en dan die finale antwoord skryf ons, 375 gedeel deur 8, is dan 46, res 7, kind kan ook skryf, of 46 en 7 bly oor, het sal ook aanvaarbaar wees. Goed, ons gaan nog een som doen, die som vra, 509 gedeel deur 6, so die vraag is, hoeveel 6e is daar binnen in 509? Ons gaan nog een som dan so saam doen. Die eerste ding wat ek dan gaan doen, is ek gaan een hulplys saamstel, wat my kan gebruik, wat ek kan gebruik, om hierdie probleem op te los, of ek nie alles in my kop te doen nie. Jy sal oplet, dat ek een volledige hulplys hier gemaakt het, dit is nooit heeltemal nodig nie, ek het maar net gewys, ons begin maar altyd by 10 x 6, wat dan 60 is, en so doen ons met 20 x 6, en ons werk allemaal uit. Ons gaan hier aan, tot ons by getal kom, wat groter is, as die oorspronkelijke getal wat ons mee werk. So ek moet ongelukkig hier 'n klomp maalsomme gedoen het, en dan later sal ons sien hierso,
hierdie is te groot, so ons gaan dan daarin kan gebruik, so ek hoef nie hierdie 100 maal 6 te geskryf het wat 600 is nie, ook nie die 90 maal 16, maar ek gaan altyd voorbij die getal waarmee ek bezig is, dan weet ek my antwoord moet onder 90 maal 6 wees, want ons het nie 540 in ons antwoord nie. So dit is waarmee ons gaan begin. So ons gaan die eerste ding neerskryf, en dit is dan 80 maal 6 is 480, so ek is nou net onder die 509. Dan minus ek die 480 van die 509 af, om te sien wat deel van die 509 ek nog nie gebruik het nie. Dit kan ek as volg doen, of soos by vorige voorbeeld kan jy dit onder mekaar gaan skryf, dit is additionele berekeninge wat die kind maar net maak, wat het ompas, dus moet net tergiet wees waar en hoe hy dit doen nie, sonak jy dit net self kan uitwerk. Dan weet ons, daar bly nou 29 oor van die 509 wat ons nog nie gebruik het nie, dan gaan kyk ons hier in die tabelletjie hieronder, waar gaan ek die naaste daai 30 is te groot, so die 24 is wat ek dalk gaan gebruik, so 4 maal 6 gaan dan 24 wees, dat ek weer nie som gebruik, dan skryf ek, 4 maal 6 onder die aan die 1, is gelijk aan 24, en dan had ek weer die 29, ek minus die 24, en dan is daar 5 oor. Dan kom ek achter, dat die 5 is te min, om nog een 6 van te kan uithaal. So hy gaan dan die bedrag wees wat die rest is, of wat oorblij. Dan gaan ek net, en ek tel hierdie by mekaar, ek sê ek het hier 80, en 4 is dan 84, maal 6, wat ek gebruik het, tel ek die getalle by mekaar, dan 504 is, en dan kan ek sien, dan het ek nog steeds nie die 5 in berekening gebring nie, dan skryf ek my finale antwoord net neer. 509 gedeel deur 6 is dan 84 res 5. Ek wil dan nog een manier wys, hoe mens hierdie som ook kon gedoen het. Het is nogal belangrijk dat mens eindelijk hierdie video moet stop hier, as het die kind so die mekaar maak, maar ek sal voorstel dat jy met die kind hierdie ding deurkyk, met hom bespreek, en dat hy besluit neem of hy van die vorige twee voorbeelde hou, en maar hier is een ander manier, wat ook kan uitwerk. Die eerste ding wat ons definitief gaan doen, is ons gaan definitief ons halplys saamstel. Hy kan later korter word, soos die kinders beheer kry oor getalle, maar tot in al die werk wat ek gaan maak in die video, sal altyd hierdie halplys langs die kant het, wat er techniek ons ook al gaan gebruik. En nou gaan ek soort van oor, na die lang deel techniek, wat ons maar die naam van ken. Maar ek bly nog steeds by die syllabus, so hulle wil die kind met beheer hou oor die volle getal, so ons gaan het nog steeds doen. Ons vraag of die keer gaan 6 en 509 in. Ons nog steeds hier af, en ons soek wat is die eerste getal wat ons krijg, daar is 540 is te groot, so dit moet daai in wees. So 6 gaan 80 keer in 480 in. Dit skryf ek dan hierbo. Dan minus ek die getal wat ek reeds gebruik het, die 480, minus ek dan van die hoofgetal af, en kyk wat bly daar oor, dit sal dan 29 wees. Dan vraag ek weer of die keer gaan 6 en 29 in, ek kyk weer hier op die kant, dat die getal is net onder 29, het sal in die 24 wees, dan weet ek 6, 4 maal 6 sal my 24 gee. Dan skryf ek met ander woorde weer hierbo, skryf ek die 4 in, dan sê ek 4 maal 6, dan skryf ek die 24 hieronder, om te kyk wat bly nou weer oor van hierdie 29, as ek deel aan minus, dan bly daar 5 oor, en dan kan ek sien dat die 6 kan nie meer in die 5 ingaan nie, so hy sal dan my res vorm. En dan skryf mens net die antwoord neer. Met die specifieke techniek moet die kind aandui met die nuwe syllabus hoe hy by die getalle uitgekom het. So ek gebruik my die techniek, maar hy moet die langs die kant gaan inskryf waar hy die 480 gekry het en waar hy die 24 gekry het. Later, soos ons my standaards opgaan, gaan dit later uitgelaat word. Maar net vir nou en net vir die fase skryf ons dit soos volg. Wat soos volk sal lyk, en die getal hier gaan inskryf waar hy die ou vandaan kom, en waar hy die ou vandaan kom, en dan kan mys die finale antwoord gaan neerskryf, en die behoort volpunte te kan kry vir hierdie som dan. Wat soos volk sal lyk, en ons finale antwoord sal wees.